Goeiedag. Dankie dat ons in hierdie môre so saam kan wees. Ek vertrou dat u gister 'n baie mooi en 'n wonderlike dag gehad het. Hierdie is 'n dag wat voor ons lê. En ek dank God dat hy weet wat hierdie dag vir ons inhou. In my hart voel ek vanmôre, kom ons bid saam. En ons gaan saam bid en ons gaan God vertrou om die onmoontlike moontlik te maak, want dis die God wat ons dien, en alleenlik hy kan dit doen. Al wat u en ek bedoel is, ons moet gehoorsaam wees. So kom ons bid vanmôre saam, en ons begin hierdie dag net op 'n ander wyse. Ek dink dit is baie gepas. So kom ons bid saam in hierdie môre. Vader, baie dankie dat ons in hierdie môre die heilige naam van Jesus Christus kan aanroep. Dat ons hierdie dag kan begin in die ewig alomteenwoordige naam van ons Heer en ons Koning, die een wat ons nooit sal begewe of ons nooit sal verlaat nie. Here, dankie dat ons in hierdie dag weet dat u hou alles in die holte van die hand. Dat ons in hierdie dag weet dat u 'n Vader is wat omgee, 'n Vader wat belangstel in sy kinders, 'n Vader wat ons elkeen geskaap het met 'n doel in hierdie lewe in. En ek bid in hierdie dag in dat elkeen hierdie doel sal uitleef tot eer en verheerliking van u goddelike naam. Ek dank in hierdie môre dat die woord van die Here sê, nou ken ons mekaar nie meer na die vlees nie, maar na die gees. En Here, dat ons werklik in hierdie waarheid van die woord sal wandel. Dat ons werklik waar u as God op elke wyse in en deur ons lewens sal verheerlik. Dat ons waarlik hierdie agting en hierdie respek teenoor mekaar sal hê, eerstens teenoor u as God, en Vader, dan oor teenoor mekaar. Dankie dat daar 'n dag was dat die Here Jesus Christus na die kruishout van Golgotha gegaan het, waar hy met sy lewe betaal het, waar sy bloed gevloei het, waar hy ter helle neergedaal het, waar hy die sleutels van die dood en die doderyk gevat het, en waar hy die oorwinning vir ons bewerkstellig het, dat hy die 3de dag opgestaan het, dat hy opgevaar het na die hemel, en dat hy sit aan die regterhand van die ewige God, wat hy sê, Maranatha, kyk, ek kom weer, en ek kom om julle te haal. En dat ons hierdie dag sal ingaan, met blymoedigheid en met oorwinning in ons harte, met die wete, dat God het ons oneindig lief, en God is elke oomblik van die dag daar vir ons. Dankie dat ons in hierdie môre, hierdie gemoedsrus in ons harte kan hê, dat u 'n Vader is, wat niks teen ons hou nie, dat u 'n Vader is, wat die Bybel sê ons sondes, wanneer ons dit bely, dat u dit verwyder so ver soos die ooste van die weste, en dat u nooit weer daaraan dink nie, dat u ons nie kondem nie, Here, dat nie 'n vinger na ons gewys word nie, maar dat u 'n God is wat vol liefde is. Ek dink vanmôre aan die woord wat sê dat die liefde sal 'n menigte van ons sondes, ons tekortkominge bedek. Dankie dat u liefde nooit op ons opgee nie. Dankie dat u liefde, o Here, ongekende vermoënde krag het, en wat aanhou om ons te soek, en wat ons nooit los nie. 'n liefde wat bewys is op 'n manier, Here, net soos wat u as God dit kan doen. En hierdie môre is ons dankbaar, Here, dat ons kan sê, ons proklameer en ons verklaar oor ons lewens, die hand en die guns van die Here. Spreuke 18 vers 20 in hierdie môre wat sê, Here,
dit wat die tong bely, dit wat die tong sê, so sal die mens wees. En ons kies vanmôre om lewe te spreek, ons kies vanmôre om lewe te verklaar, ongeag die situasie, ongeag die omstandighede, ongeag die aanslae in hierdie môre, kies ons, Here, om lewe te spreek, omdat U die lewe in ons gesit het, in ons kom inblaas het, en daarom dat ons in ons harte, in ons lewe, die karakter van U as God het, en daarom kan ons opstaan in hierdie dag, en Here, ons kan hierdie dag vierkantig aanvat, om kyk in die oë en weet, dat U as God, 'n Vader wat saam met ons is, dat U hierdie dag saam met ons aanpak, o Here, U weet al reeds wat in hierdie dag gaan gebeur. Here, hierdie dag is uitgesit in die goddelike raadsplan van U as God. Maar ek dank U, o Here, dat ons môre kan kom en sê, Vader, waar ons nie in lyn is nie, bring ons in lyn in hierdie dag, en Here, ons wik, en Here, ons maak ons eie planne, maar dit is U as God wat dit tot uitvoer laat kom, wat dit tot uitvoer bring, o Here. Dankie in hierdie môre dat ons kan verklaar, soos 'n koning Dawid deur te sê, die Here is my herder, niks sal ons in hierdie dag ontbreek nie. Dis 'n proklamasie wat ons uitvaardig in die Gees, Here. Dankie in hierdie môre dat ons kan staan op die waarheid van God se woord, op die beginsels van die woord, en dat ons vanmôre kan proklameer dat die beginsels van God verander nooit nie. Dit werk enige tyd, enige plek, en daarom kan ons vanmôre dan sê en dit verklaar. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? U is die God wat voor ons uittrek. U is die God wat 'n pad maak waar daar nie 'n pad is nie. Ek dank U in hierdie môre dat die kettinge, o Here, van elke mag en elke helse handslag gebreek is, en gebreek sal word in die naam van die Here, deur die bloed van Jesus Christus, wat gevloei het aan die kruishout van Golgotha. Daar's 'n belofte in die woord wat in hierdie môre sê, daar is dan geen veroordeling meer vir die wat in Christus Jesus is, nie vir die wat wandel na die vlees nie, maar na die Gees, o Here. Daarom bid ek in hierdie môre, dat ons mekaar werklik sal ken na die Gees, o Here. Kom vanmôre deur U Heilige Gees, kom gee vanmôre goddelike inspraak in ons elkeen se hart, Here. Gaan ons vooruit. Ek bid in hierdie môre vir ons regering, Here. Vader, want die Bybel sê, carry the government of the day on your shoulders. En daarom bid ons in hierdie môre, dat U hulle vashou, dat U hulle dra. Ons bid vir die redding van hulle siele, Here. Ons vra dat die hand van U as God op hulle sal wees. Ons bid vir vrede in ons land, o Here. Want die Bybel sê, laat daar vrede in julle land wees. En ons vra in hierdie môre, Here, dat U vir ons sal deurkom op 'n wyse, net soos wat U as God kan doen. Ek bid in hierdie môre vir eenheid. Bid vanmôre vir elke kerkleier wat die waarheid van God verkondig. Vir elke kerk, o Here. Vader, ons vra in hierdie môre dat die hand van die Here ons sal vooruit gaan. Dankie in hierdie môre dat die salwing van die Heilige Gees die jukke vernietig op mense se lewens. Daar waar mense in hierdie môre sit, hulle weet nie waarheen nie, hulle het nie 'n antwoord nie. Ek bid in hierdie môre dat die salwing van God in hierdie môre net oor hulle sal kom, en dat hierdie jukke vernietig word in die naam van die Here. Ek verklaar en ek proklameer nou in die naam van die Here, omstandighede breek nou, dit verander nou. Ek spreek lewe oor daai dooie omstandighede, daar waar mense vanmôre sit met pyn. Ek kom in die naam van die Here, en ek
bied daai pyn, ek gee dit opdrag in die naam van die Here, dit verlaat daai liggaam nou, ek roep elke orgaan in daai liggaam tot gehoorsaamheid en onderwerping aan die woord van die Here. Ek proklameer in hierdie môre volmaakte, volkome genesing in die naam van die Here, in die onfeilbare woord met die beloftes van God, wat ja en amen is, want Jesus Christus is, en hy bly nog steeds die groot geneesheer, hy is die voorsiener, halleluja, prys die naam van die Here, kurabashekatalabaya sabuata, Kendoroboshakatoloya sabuate, ehendara urabaha shekesolo, Pondroboshikandarabaja sabuata, ek punt in hierdie môre elke helse mag in die naam van die Here. Hulle planne sal nie tot uitvoer kom nie, dit sal nie tot reg kom nie, want die bloed van die Here getuig teen dit, in die naam van Jesus, halleluja, lobo shabuata, behendorobo shakasolo, behendarabayasakasala, lobo shalabayete, urrabaha, lobo shikendere, Here, dank in die môre, dat daar 'n hemel is by God, wat standvastig is, dat hy 'n God is wie se besluite onveranderlik is, Here. Daarom dat ons vanmôre die vrymoedigheid het om in die gesagsautoriteit van die as God te kan staan, dat ek kan verklaar, dat ek kan proklameer in die naam van die Here, elke kranke gees, ek kom vanmôre teen dit in die naam van die Here, en ek verklaar in hierdie môre, dat ek buig sy nie in die naam van Jesus, en dit verlaat die liggaam nou in die naam van die Here. Ek roep die vuur van God oor elke negatiewe aspek, oor elke krankheid, oor elke siekte, en ek sê, aan die kruishout van Golgotha is daar volmaakte genesing gebring. Jesus het met elke siekte en elke mag en elke owerheid het hy klaar daarmee gedeel, hy het uitgeklee, en daarom verklaar ons dit vanmôre in geloof, Here, en ons kom en ons spreek lewe waar die dood wil intree, daar waar die dood reeds is, Here. Ek roep hulle uit die doderyk uit in die naam van die Here. Hulle wat vanmôre sit, Here, hulle weet nie waar jy nie, laat hulle Jesus vanmôre as hulle saligmaker en verlosser sal aanneem in die naam van die Here. Hulle wat vanmôre tekortkoming het, die hand van die as God is ons nooit tekort, Here, om te help, om te ondersteun, maar ek bid in die naam van die Here, dat hulle werklik sal opstaan, Here, uit hierdie omstandighede. Ek breek dit in die naam van die Here. En Vader, daar's 'n belofte in die woord, Here, nader tot jou God, en hy sal nader tot jou, en daarom verklaar ek dit, die oomblik wanneer dit gebeur, dan verander situasies, dan kom goed in lyn, dan kom dit in plek, Here, dan sien ons die goddelike voorsiening van die as God, en dit is nie net vir sommige mense nie, maar ek dank U in hierdie môre, die belofte is, Here, dis vir elkeen wat dit vat, en 'n deel van sy hart maak, en ek bid in hierdie môre, dat manne en vroue die beloftes van God sal vat, en dit werklik deel van hulle hart sal maak, dat hulle lewe daarvan sal getuig, dat hulle sal opleef na hierdie godswaarheid, dat hulle sal opleef na hierdie belofte, en dat hulle sal weet, dat die beloftes van die Here kan nie verander nie, want dit staan vas soos in die hemel, net so ook op die aarde. Ek eer U as God vanmôre, o Here, ons ervaar vanmôre die salwing van die Here, hoe dit daai juke vernietig, hoe omstandighede verander, hoe siektes wyk, hoe dit vanmôre net deurbreek en deurslaan, hoe die lig vanmôre op mense se lewens val, Here, en hoe hulle vanmôre tot U as God uitkom, hulle wat in hulle harte vanmôre roep, Here, dat U hulle sal hoor,
hoor, hulle wat sê, hulle kan nie meer die Here, dat hulle vanmôre sal sê, ek staan op in die naam van die Here, en ek is tot alles in staat, dat U hulle sal gebruik, Here, meer as oorwinnaars, in die naam van die Here. Ek verklaar vanmôre, dat die standvastigheid in die woord van God onfeilbaar is, en Here, dat het vir ons altyd sal deurkom, tydig en ontydig, wanneer ons in die waarheid staan, wanneer ons in die waarheid wandel, en in die môre, dank ek die Here, dat ons nie geken word deur posisie of mense nie, maar daar is 'n plek vanmôre, wat ons by God het, 'n plek wat voorberei is, 'n hemelse plek by God, van waaruit ons vanmôre funksioneer, wat vanmôre gesagsautoriteit in die Gees het, wat vanmôre beklemtoon word deur Christus self, o Here, wat ons 'n posisie gee, dat die woord van die Here sê, in Psalm 91, in the secret place of the Most High God, en vanmôre in te stap, o Here, nie enige nie, maar hulle wat op die nou weg is, hulle wat daai verhouding met U as God het, dat hulle vanmôre werklikwaar in die geheime plek van ontmoeting kan instap, Here, en nie die verborgenhede van U as God, wat daar is, Here, in hulle harte kan openbaar. Ek bid in hierdie môre, Here, dat U elkeen sal vat en sy hand op sal optrek, dat hulle net sal ervaar hoe krag deur hulle spoel, Here, hoe nuwe energie deur hulle spoel, Here, hoe hulle hoop kry in hierdie dag met die wete, en ek wil die woorde verklaar van Paulus, wat sê, dood, waar is jou angel, doderyk, waar is jou oorwinning, want die tweede dood het geen mag meer oor ons nie, want ek dank U, o Here, in Christus het ons lewe kom vind, of ek lewe, en of ek sterwe, ek doen dit tot eer van Christus, halleluja, laat dit ons lese wees, Here, laat dit ons hart wees, o Here, laat dit ons begin sal wees, o Here, laat dit ons voetstappe sal wees, my God, en dat ons nie sal kyk, wat die wêreld ons kan bied nie, maar dat ons oë gerig sal wees, op die ewige God, wat ons alles kan bied, Here, wat ons besef, ons is net tydelik hier, maar by U is ons vir altyd, vir ewig, o Here, daarom bid ek in hierdie môre, dat ons lewens, Here, elke man en vrou vanmôre, dat hulle lewe sal inrig oor die omkomstig, hierdie goddelike inspraak in hulle lewe, oor hierdie waarheid, o Here, dat hulle net ervaar hoe U as God vanmôre onder hulle inskei, en Here, hoe hulle vanmôre net opgelig word uit hierdie donker gat uit, hoe hulle vanmôre net opgelig word na 'n nuwe vlak, 'n nuwe dimensie, 'n nuwe deurbraak in hulle lewe. Kyk, sê die Here, ek doen 'n nuwe ding. Sal jy dit dan nie nou sien dat dit uitspruit nie? En ek bid in hierdie môre, Here, dat die mens die ou dinge sal aflê, dat dit sal verbygaan, en dat hierdie nuwe ding, Here, dit waarvan die woord praat, dat dit werklik waar in hulle harte ingeprint sal word, dat die Heilige Gees, Here, vanmôre net in 'n besonderse wyse sal kom. En ek bid in hierdie môre, o Gees van God, kom waai vanmôre uit die 4 windrigtings van hierdie aarde, en kom net vanmôre oor elke een, en kom waai net so deur sy lewe, laat hulle 'n Gods ervaring het. Ek dank U, Here, dat ek kan ervaar vanmôre hoe die Gees vanmôre net deurbreek in manne en vrouens se lewens, hoe hulle hoop skep in hierdie môre, hoe hulle besef, Here, hulle is die kop en nie die staart nie, Here, dat hulle besef in hierdie môre, dat daar vanmôre 'n uitroep is, 'n uitroep, Here, wat staan op Golgotha, wat sê ek het dit gedoen vir jou. Vader, ek bid vanmôre vir hulle wat U nodig het, Here, vir hulle wat U nie eens ken vanmôre nie, Here, dat hulle nie sal kom met hulle eie planne nie, maar dat hulle juis sal kom, dat hulle gewas kan word in die bloed van die lam, dat hulle skoon gemaak kan word, dat hulle gereinig en geheilig kan word, Here, dat hulle hierdie Gods insig en hierdie Gods waarheid deel van hulle lewe kan
maak. Bid vanmôre, Vader, hulle wat teruggesak het, hulle wat moedeloos geword het, dat hulle sal opstaan, weer vir hulle 'n plek van aanbidding gaan soek, 'n kerk waar hulle kan inskakel, Here, waar hulle deel van 'n liggaam kan wees, en dat hy liggaam hulle werklik sal dra, dat hy liggaam hulle sal ondersteun, dat hy liggaam hulle werklik waar, Here, in hulle behoefte, hulle geestelike behoeftes sal voorsien, o Here, dat dit hulle werklik op 'n plek sal kom in hulle lewe, waar hulle kan sê, dis die moeite waard. Here, dit gaan nie vanmôre oor wat ons skryf by U, wat ons vanmôre U dien nie, o Here, net ons sommer dit, Vader, ons het lankal die keuse gemaak, deur te sê dat U as God is alles vir ons, U is ons antwoord, U is ons voorsiener, U is ons geneesheer, U is ons deurbraak, en Here, al vind een van hierdie goed in ons lewe plaas nie, dan bly nog steeds God in ons lewe. Ons dien nie vir dit wat ons voordeel daaruit kan trek nie, Here. Ons dien nie omdat ons U lief het, Here, nie omdat ons U eerste lief gehad het nie, maar omdat U ons eerste lief gehad het. En daarom kan ons vanmôre sê, met harte wat oop is, harte wat opreg is, harte wat rein is, harte wat eerlik is, Here, ons het U lief, o Here. Dankie in hierdie môre, dat ons U kan ken, dis 'n voorreg, Here, dat ons hierdie besonderse pad saam met U kan wandel, saam met U kan stap. Nêrens in die Bybel staan dit gaan maklik wees, maar Here, ons verklaar, met God is alle dinge moontlik. Ek bid dat die manne en vroue en die kinders in die huisgesinne, Here, in hierdie dag, 'n wonderlike dag, 'n geseënde dag sal hê, Here, wanneer hulle hierdie gebed vanmôre hoor, Here, dat hulle net sal voel hoe die kettinge van hulle afval, hoe hulle omstandighede verander, hoe hulle deurbreek in hierdie môre, hoe hulle inbeweeg in 'n dieper dimensie saam met U as God. Ek dank U in hierdie môre, Here, dat die beloftes van die Here ons nooit in die steek sal laat nie, en daarom kan ons daarop staan, Here. Ons eer U as God in hierdie môre, Vader. U is 'n goeie Vader, U is 'n goeie Vader. Dankie in hierdie môre, Hesabaya, Rehendoro, Kirabashakatuluya, Ehenarabasikesoro, Robushalabaha, Itendara, Urushaki Hendoro, Irushalabaha, Kenarabashiri Hesoro, Lubushi Hendere. Bid in hierdie môre dat die kerk sal herleef, Here, dat dit wat verlore gegaan het, my God, dat U dit sal herstel, Here, dat U dit sal terugbring, dat die honger en die smagting in manne en vroue se siele, dat daar 'n honger en 'n dors na U as God sal kom, Here, dat kerkdienste nie meer normaal sal wees nie, maar dat hulle in U oë, Here, dat dit gedoen sal word op 'n wyse, my God, op 'n manier, o Here, nie met ons vooropgestelde idees nie, maar dat die Gees van God sal kom, en dat hy soos 'n whirlwind sal waai deur elke kerk, Here. En Vader, wanneer hulle leef onder die krag van die Here, onder die salwing van die as God, en hulle word vrygemaak, Here, dat hulle sal instap en sê, dit is wanorde, maar in die oë van die as God is dit orde, Here. Bid in hierdie môre, ewige Here, dat U sal kom en dat U self sal instap in die kerk, en Here, dat U as God sal kom doen net wat U kan doen, wat geen mens kan doen nie, Here. Ons beraam planne, ons doen dinge, Here, ons reël al die aktiwiteite, Here, maar ek wil vanmôre bid en sê, Here, nie aktiwiteite nie, maar God Gees vervulde insprake manne en vrouens se lewens, Here, waar hulle weer sal uit hardloop na die altaar voor U as God neerval, en nie dink wat mense sê nie, o Here, maar waarlik die God,
die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van waarheid, dat hulle weer sal uitroep, dit is waarna ons soek, dit is waarna ons verlang, dat hulle weer ontmoeting op ontmoeting met U as God sal hê, in die plek van samekoms, in die plek van aanbidding, Here, dat dit weer celebration sal wees, 'n celebration service, Here, Sondag vir Sondag, Here, Vader, dat ons sal terugkeer na die eerste beginsels van die kerk, Here, soos in die 7 kerke wat gepraat word, Here, in die eindtyd, in die laaste dag, in die boek van Openbaring, waar die besig is om die kerk, Here, die kerk gereed te kry vir die geestelike oorlog, Vader, wat U kom en U sê, dit is wat ek teen julle het, en Here, ek dink so in die boek van Asie, wat sê julle het julle eerste liefde verloor, ek bid in hierdie môre, my God, dat manne en vroue, predikers, leiers, weer op die plek sal kom, dat het oor niks anders sal gaan, maar die eerste liefde, Here, om dit weer te gaan soek, om dit te vind, Here, en soos wat die woord sê, en ek raai jou aan, doen die werke wat jy gedoen het, ek bid in hierdie môre, Vader, dat dit sal deurbreek. Dankie vir môre, ek ervaar 'n geopende hemel, Here, 'n geopende hemel, die heerlikheid van God wat hierdie plek vul, die heerlikheid van God wat elke hart vanmôre vul, en ek bid die seën van die Here, op elkeen af, rig elkeen se voetstappe, na Jesus toe, Here. Ons bid vir die verlore gaande siele in die naam van die Here. Bid ek in hierdie môre, my God, dat die gees van die Here, oor hulle sal houwer, oor hulle sal broei. Dankie in hierdie môre, Here, dat ons nie tou opgee nie, dat ons nie moedeloos word nie, want ons weet, ons aanbid 'n lewende, almagtige God, o Here, want in Christus kan ons nie sterf nie, in Christus het ons die lewe, in Christus is die lewe, en Here, dit is waar ons is, en ek bid dat elke man en vrou wat U nog nie ken nie, al het hulle teruggeval, maak nie saak wat nie, Here, dat hulle U sal ontmoet, ek bid dat hierdie gebed sal gaan, van krag tot krag, en manne en vrouens se lewens, en dat U as God in en deur dit verheerlik sal word. Vader, daar is nog soveel in my hart wat ek wil sê, maar U weet in hierdie môre, o, prys die naam van die Here, halleluja, lobo shabaha, irrehendere, sekesuru, zehendere, yashakasulu, o, lobo yasabua, rahandere, ritesuru, ritesarabaha, rikondolo yasikendele yabasabuate, lutush alabaha, rihendoro, bid vanmôre dat manne en vroue vrymoedigheid in die kerke sal hê, Here, om te sê, God, we are hunger, we want more, we are hungry for your Holy Spirit move, oh God, a Spirit move, Here, 'n geesbeweging van die Here, bid ek in die kerke oor mense se lewens, waar hulle stap, waar hulle beweeg, by hulle werke, Here, dat hulle nie sal skaam wees nie, maar 'n geesbeweging van U as God oor hulle lewens. Ek seën hulle, Here, en geseën sal hulle wees in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek dank U, Here, dat ek hierdie gebed vanmôre kan afsluit, Here. Daardie naam wat bo alle name is, 'n naam vir wie elke knie sal buig, 'n naam vir wie elke tong sal bely, 'n naam wat die helse magte laat sidder en bewe, 'n naam wat die dood uit die doderyk laat opstaan, 'n naam wat in die hemel gesag dra, 'n naam wat autoriteit
autoriteit het, 'n naam wat heerskappy het, 'n naam in hierdie môre, o Here, wat besonders is, wat uniek is, 'n naam wat soveel waarde in hierdie ganse heelal het, 'n naam, o Here, wat vanmôre die beroering in ons harte inbring, 'n naam in hierdie môre, my God, wat opgelig word, 'n naam alleenlik wat besing kan word, 'n naam in hierdie môre, my God, wat alleenlik groot gemaak kan word, 'n naam, my God, wat geen nederlaag ken nie, 'n naam in hierdie môre, my God, wat deel met elke situasie en omstandigheid, daardie naam wat ons so lief het, daardie naam wat ons so bemin, die naam van Jesus Christus. Ons eer U en ons prys U vanmôre. Loof God, halleluja, amen en amen. Prys die naam van die Here. Gaan in die vrede van die Here. Mag God met U wees, 'n voorreg, 'n eer en dis werklik uit my hart vanmôre. Dankie dat ek vanmôre saam met U kom bid. Ek eer God in hierdie môre. Die Here eer U. Seën vir U en vrede. Totsiens.